Hallo julle. Ja. Vandag se woord is amborstig. Nou het ek ook vrae gehad oor hoekom het ek al ewig 'n blerrie serpie aan. Ek sal by blerrie kom, moenie stres nie. Ek het al ewig 'n serpie aan want dit is huidiglik winter. Winter in nie my lewe nie, maar in die Vrystaat waar ek bly. So ons as Vrystaaters doen maar 'n serpie. Maak die lewe die moeite werd. Ons is ja, dit doen dit vir ons. En dit juice, ons hou van 'n stukkie juice. 'n outfit, jy weet, soos 'n oorbel of 'n serp. Dis waar ons is in ons lewe en ek is dan nou ook van die ouderdom waar serpies is 'n groot ding. OK. Klaar gepraat oor serpe en hulle gebruik. Vandag se woord is amborstig. Amborstig. Nou van die van julle wat nie weet wat amborstig is nie. Amborstig, soos die Engelsman sê, is wheezy or short-winded. Anything like that. As iemand soos 'n hoesie het, 'n knaande hoesie. In COVID het ons dit die hele tyd gehoor. Amborstigheid. Om ons, nie die woord nie. Ja, so dis eintlik wat dit beteken en hoekom ek dit nou sê is omdat dit winter is hier in die Vrystaat en al ewig. Dis al ewig 'n gehoesery of 'n gekuggie of 'n so. Dit is amborstig. Amborstig beteken as jy slym op jou longe het en jy hoes vreeslik. Dit is amborstig. Wheezy, short-winded. Ek hoop julle gebruik hom. Ek hoop julle geniet hom. Bye.